bid juis, nou dat Suid-Afrika verklaar is as 'n junk status. Ek het 'n paar dinge op die hart wat ek net wil deel oor die huidige situasie. So voordat jy die grootste tas in jou huis gaan soek, of op Travelstart gaan soek na die goedkoopste vlugte na Melbourne, kom ons raak stil en dink dit deur. Junk status beteken dat internasionale investeerders sal onwaarskynlik in Suid-Afrika investeer. Dis een van die implikasies daarvan. Maar het jy al ooit gedink dat dalk laat God al die internasionale investeerders verdwyn, sodat hy werklik ons enigste bron van voorsiening kan wees? Indien God na die Israeliete kon kyk in die middel van die woestyn, die hardkoppige, rebelse groep, ex-slawe, hoeveel te meer sal hy vir ons voorsien? Met of sonder internasionale investeerders. God het daagliks vir die Israeliete kos gestuur, water gegee, hulle beskerm, en tydens hierdie proses kon hulle ook die tabernakel bou. Die tabernakel se goud alleen was 965 kg goud. Dit is $38 miljoen se goudwaarde. Die goudpryse is vandag geneem op 5 April 2017. Dit is gelykstaande aan R545 miljoen. En dit was net die goud. Dan was daar nog meer silwer, koper en ook edelgesteeltes, waardevolle speserye en olyfolie. So, as God 'n nasie so kon verryk in die wildernis, in die woestyn, kan hy dit weer vir ons doen. Boonop die verryking van die Israeliete in die wildernis, wat dink jy was Josef en Abraham se investeringswaarde? Dink jy nie dit was ook junk nie? Die bandiet, /stronkvol, /krimineel, /alleged verkragter en die hawelose man met die amper hele harem vrouens wat saam met hom rondgetrek het. Tog het God ten spyte van hulle lae investeringsrekords nogtans vir konings en farao's, intelligente manne, opdrag gegee om in hulle te investeer. So dalk sal God vir ons kos laat reën. Dalk sal God vir die Bill Gates in die wêreld sê om nog steeds hier te investeer. Maar dis wat dit beteken om op God te vertrou. En onthou, niks is ooit te laat nie. Lazarus het al begin ontbind toe Jesus hom uit die dood uit opgewek het. Hoe meer onwaarskynlik die omstandighede lyk, hoe meer gunstig is die wonderwerke omgewing. Die seën van die Here maak ryk. Harde werk van 'n man voeg niks daarby toe nie, volgens Spreuke 10 vers 22. Met ander woorde, die goeie investeringsrekords maak niks daarby nie. As God kies om jou of om 'n nasie ryk te maak, sal hy dit doen. Ons is meer as oorwinnaars. Nie net sal ons hierdie huidige omstandighede oorwin nie, ons sal sterker aan die ander kant deurkom, met meer geloof, met meer vrede, met meer getuienisse. Dalk is hierdie huidige omstandighede deel van God se plan om eenheid te kry in Suid-Afrika. Dalk is dit deel van God se planne om ons te leer om vir eens in ons lewens saam te staan. Dalk is dit God se manier om ons uit die nes uit te skop, om ons te leer om te vlieg, om te sweef soos arende. Die Jode blik nou nog byna 4000 jaar later die vrugte daarvan om so intiem by God se voete te sit en hoe hulle geleer het om hom te vertrou tydens die wildernisrit. Die Jode is nog steeds, nou nog, die mees geseënde nasie op aarde, met die meeste Nobelpryse, die hoogste IQ's, die mees algemene, mees suksesvolste nasie. Dalk is hierdie ons as Suid-Afrika se leerskool hoe om op God te vertrou. Onthou, God werk op misterieuse maniere. God het wonderlike planne vir jou.
Nie in Australië nie, maar hier. Ons moet ook onthou, ons is Dawid, nie vir God te vertel hoe groot is die reus nie, maar eerder om vir die reus te vertel hoe groot is God. Hoeveel doemsprofete en slegte nuusberigte is daar nie tans op YouTube of op die internet oor hoe sleg is die huidige junk status nie. Dalk moet ons probeer om meer profeseë en verklaringe te maak van hoe groot is God. Die laaste keer wat ek gekyk het, was die hemel nie in resessie nie. Ons hemelse investeerder is nog steeds aan bewind. Nog een van die nadele van ons huidige status is die feit dat die rand so verswak het. Met ander woorde, wat jy vandag gaan koop vir R10 is nou huidiglik baie minder as wat jy byvoorbeeld 10 jaar terug kon koop met dieselfde R10. Hierdie word genoem inflasie, waar die pryse van artikels verhoog, maar ons huidige salaris of inkomste hou nie meer heeltemal tred daarmee nie. Maar die ander kant van die muntstuk is ook waar, deflasie, waar die grootte van jou inkopies trolley vergroot, maar die prys vir die til bly min of meer dieselfde. En daar is so 'n verhaal van deflasie in die Bybel. Dit is in 2 Konings 6 vers 24. Daar was 'n hongersnood in Samaria. Daar was oorlog in die land en die kospryse was baie hoog. Dit was so hoog en die kos was so skaars dat die mense afval en mis moes eet. En selfs die pryse daarvan was baie hoog. 'n eselskop, 'n donkiekop, was 80 sikkels silwer. Nou dit was ongeveer R33, maar dit was werklik die afval van daardie tyd. En boonop mag die Jode dit nie geëet het nie. Maar dit was al wat daar was om te koop. So dis so goed soos in vandag se tyd kos 'n rot R33 om te koop. En dis wat hulle geëet het. Verder, al wat ook nog in die plaaslike spar te koop was, vir kos, was duwe mis. Ek wonder net altyd wat het met die duwe gebeur, wat die mis gemaak het. Dalk was dit die koningskos, ek weet nie. En die duwe mis was ook 5 sikkels silwer. Dis gelykstaande aan R2. Dis al wat op daardie stadium te koop was in Samaria vir kos. Ons is daarom dank Vader nog nie op daardie vlak nie. Maar God, en ek herhaal dit, maar God bring die verlossing. 'n Klomp engele of spookperde, dis bietjie onseker wat dit daar gebeur, gaan lees maar die hele verhaal in 2 Konings 6 en 7, kom en verlos hulle en help hulle. En die volgende dag is die volgende te koop in die dorp. 'n maat fynmeel vir 1 sikkel. So hulle kon nou brood maak met die fynmeel. 'n maat is ongeveer 10 liters van fynmeel en fynmeel was die goeie gehalte waarmee hulle brood gemaak het. So dit was nie net gewone meel nie, dit was fynmeel wat 'n bietjie van 'n Woolies vlak meel was. En dit was gelykstaande in 41 sent. En hulle kon ook gars koop. Nou gars is soos koning, so hulle kon bietjie haver oats gemaak het, bietjie jungle oats. So hulle kon brood maak en jungle oats eet. En die jungle oats of die gars was nog goedkoper. Dit was ongeveer 20 sent vir 10 liters gars. Kan jy dink hoe baie deflasie hier gebeur het in een dag, want God het ingetree. En as God dit een keer kon gedoen het, kan hy dit weer doen. Nou net gaan om die prentjie vir jouself in te kleer. Dit is so goed soos jy gaan koop vandag die goedkoopste vleis in die winkel. Dalk is dit hoenderpote of hier noem ons dit sommer runaways. En jy kan 1 kilogram koop vir R10. Môre gaan jy na dieselfde winkel toe en jy koop vir jouself 200 kilogram fillet vir dieselfde prys, ook vir R10. Dit is wat godly deflasie beteken. En Jesaja beloof ons dat ons sal net van die beste van kos eet. Fillets,
kind